dan is dit baie, baie lekker vir my om ons eerste spreker te verwelkom. Een baie diep vrou met een passie vir Jesus en dis Zelnery van der Merwe. Okay, goed. Ja, zij. Jullie nou eerst bekijk, dat het nie vir my intimiderend is nie. Het is my rarig vandag een verskriklike groot voorraad, ek kan wees om bykie van my mens wees, bykie van my story, bykie van my hart met jullie te kan kom deel. Ek het al so lang vir die Here vir die platform. Ek het nie geweet die platform gaan so lyk nie, as ek geweet het, ek dalk nie gebid nie. En toe so een paar maanden terug toe, konfronteer Antoinette my nou, kom sy na my uit en sy sê nie, wil ek nou deel word van Braaif? Vroeg ek, nee, dankie. Ek is okay. Sy sê nie, maar sy voel rarig hier en sê, hier is my pad. So, hier staan ek vandag. Ek wil graag met julle vandag kom deel rondom krikke. Nie fysische krikke nie, nie die goed wat jy gebruik as jy jou been gebreek het, of toon gestamp het, of as jy rij by binnenlandse saak een bykie lang gaan wees nie. Ek praat specifiek van emotionele krikke en specifiek emotionele krikke in my leven. Goed wat ek gebruik het om eerder dit gebruik het as om met my emoties te deel en wat my baie dier te staan gekom het. En van die eerste goed wat ek van my ma onthou is, of eindelijk geleer het by al, is dat jy nooit naar die huis had gaan tensy jou kapsel geklits is en tensy jou prentjie ingekleer is nie. En tensy jy rarig mooi aangetrek is nie. So ek het my ma nog nooit naar die huis had sien stap sonder dat al die drie goedjies gecheck is nie. Great. So, nou obviously trek jy die toene nou jou deur na my toe. Dit is een eigenskap wat ek nou wel erf. So ek sal ook nou nie by die huis uit stap, noodwendig slordig nie. Behalwe as ek rarig in die aand chocolate nodig het, dan gee ek niemand om nie. So, dit nou vir oogend moet klaarmaak vir vandag. Is dit uit oor van die saak, die hele ding van kleer die prentjie in, laas jare, stuit in die jare, bid dit reen nie, so gaan dit nie daar gaan. Pas drie verskillende broeke aan en 6 pare skoene, paradeer daarmee op en af, stap van speel na speel, want al die speels in die huis, wys 'n ander aspek wat goed lyk. Ek weet nie of julle ook so voel nie. So nou, stap ek van speel na speel, en toe ek nou het eventueel klaar is, het ek hier die krik onder die arm en daar gaan ek. Denk ek rarig dat die waarde van my story enigszins verander sou gewees het, as ek hier gestaan het in my takkies en my sweetpak, ek het so mooi bright pink ene. Ek denk nie so nie. Ek denk nie die feit wat ek aan het of hoe ek lyk, verander aan wat ek vandag vir julle wil sê. Ek denk nie die feit wat ek aan het, verander die impak van my story nie. Ja, dis 'n krik wat ek opgetel het, maar dit bepaal nie waarde nie. Ek het wel 'n klomp sulke krikke gehad, wat waarde bepaal het in my lewe. Ek was omtrent 17 toe, soek my eerste verhouding. Grootmensverhouding, ek praat nie van ons kyk mekaar oor die rugbyveld en nou like ons mekaar nie, dit gaat nie in die geval nie. Dit is letterlijk die grootmensverhouding van, hy is 3 jaar ouder as ek en hy stel belang. Ek is nog altyd een mierblommetjie geweest op school. Niemand my raak gesien, nie het my nie rare geplan nie. Ek het my ding gedoen, hulle het hulle ding gedoen, seens was vreemd in elk geval as hulle jou ouderdom is. So, ek ontmoet die ou en hy stel in my belang. En dis kort voor langs ons onafskeidbaar. Elke oomblik wat ons kry, die spandeer ons saam. Maar ons is 2 halve mense wat probeer om 'n gesonde verhouding te bou. Ons is 2 halve mense wat nie een ons identiteit nog gegrasp het nie, wat nie een kan sê, ja, ons staan in 'n verhouding met die Here nie. Ons is 2 halve mense wat probeer om iets te bou op sand. Baie vinnig raak het 'n manipulerende situasie. Hy is ouer, hy is jaloers, en dis nie iets wat ek daai tyd al besef nie, maar hy is insecure. So hy begin om baie rag te raak op my. Wat, oor enig iets. Noem dit, en dan sê ek wat. En ek verstaan dit nie, en ewe skielik is dit my waarde. Ek wat om kwaad maak. Dis nie, hy weet jy wat, hy is nie dol bietjie moody nie. Dis ek wat om kwaad maak. So kom op 'n plek waar ek enige iets sal sê of doen, op my kop sal staan, so dat asseblief net nie vandag moet kwaad wees nie. En dis waarin ek my waarde begin meet. Ek begin my waarde daaraan sit dat, weet jy wat, as hy nie vandag my kwaad was nie, dan was ek okay.
Dan sê Karel, dan het ek vandag die regte goed gesê. En hierdie is 'n patroon wat volg, wat maak dat ek eventueel begin om bietjies van myself op te gee. Ek kom op 'n plek wat ek nie meer aan myself beeld kan vashou en sê, maar weet jy wat, jy is eintlik ek kan, jy sê vandag vir my sê, jy lyk mooi, dan sê ek okay. Sy môre vir my sê, hoi, wat gaan aan met jou hare, dan sê ek nie okay nie. Sy woorde dra meer waarde as enigiets anders. Want ons is vasgevang in hierdie kokon. Ek kom op 'n plek wat ek my karakter begin afskaf en net so klein bietjie onder die mat invee, want net nou doen ek iets om hom kwaad te maak. Net nou doen ek iets wat hy nie goedkeur nie. Hierdie is 'n ding wat 'n jaar aangegaan het en in 'n jaar se tyd kan jy regtig as jy kom van geen waarde af nie, kom jy op 'n plek wat jy letterlik al jou waarde op hom fokus, maar na 'n jaar besluit ek nou, okay, ek het genoeg gehad van hierdie, ek het genoeg gegee van myself, en dis wat gebeur, jy gee meer van jouself. Maar ek het genoeg gegee van myself, ek gaan uit. En ons verbreek toe nou die verhouding en haar vreeslike trane van sy kant af, en ja, hy het harder gehuil as ek. En ek kom op 'n plek wat ek nie meer daai kruk het nie. Ek het nie meer daai kruk van, okay, ten minste hou hy van my, of ten minste het ek waarde in hom nie. Maar ek het my waarde begin bou in hoe begeerlik hy my vind. So ek vandag 'n laag genoeg halstoppie aantrek, dan vind hy my begeerlik, yes, en dis waarvoor ek gaan. So dit raak my kruk, hoe begeerlik mans my vind, raak my kruk. Nou kom ek uit die verhouding uit en nou is daar niks nie. Nou het ek 'n probleem. Nou ek was nog altyd 'n emosionele eter. Ek weet nie van wie van julle is emosionele eters nie, maar ek is 'n verskriklike drastiese emosionele eter. As ek gelukkig voel, dan eet ek. As ek hartseer voel, dan eet ek. As ek naaste my gestres voel, dan eet ek. As ek so klein bietjie voel, sjoe, ek weet nie of ek vandag hierdie gaan doen nie. Ek het vanoggend 'n muffin geëet, iemand gewonder het. So enige rede wat jy gee, as ek net voel asof ek dalk nou iets gaan voel, dan eet ek maar daaroor. Dis oké. Okay. So dis rarig op 'n punt, ek is rarig op 'n punt wat ek enige rede vind om kos my gesig te stop. Nou raak hierdie vir my 'n kruk, want is lekker. Ek onderdruk my emosies met 'n bietjie kos. Ek hoef nie daarmee te deel nie, ek hoef nie dit in die gesig te kyk nie. So ek voel ek moet daarmee deel, gaan koop ek vir my kap kyk. Lekker, daar gaan ons. So, nou sit ek met hierdie probleem, maar ek het nog steeds 'n klein bietjie hierdie ding van mans wat my begeerlik vind. So nou trek ek aan op 'n manier wat mans van gaan nou, wat aanlooplik is vir mans. Aan die aard van die saak kom ek dan nou met vreeslike laalstoppies. As ek nou daarna terugkijk en wonder ek rarig of ek nie, maar dalk Julia Roberts moet speel nie. So, nou trek ek hierdie laalstoppies aan en dit laat my goed voel. En ek verskoon myself deur te sê, maar ek voel mooi as ek so aantrek. Dis nie 'n ding van ek weet, ek wys te veel nie. Ek voel mooi. En mans kyk vir my, so hoekom sal ek nou nie dit doen nie? En dis waar krikke begin wissel. Yes, ek gaan van die eet na die eet, want sjoe, as ek daarom 'n kleiner lyfie in daai laalstoppie kan sit, gaan hulle dalk bietjie meer kyk. Maar dit fail, want ek wil dit doen om mense te beïndruk, nie myself nie. Hier is nie 'n tyd wat ek kan sê wat ek nie die Here geken nie. Ek het hom geken. Ek het kerke gegaan, ek het lekker voor in die kerk gestaan, ge-worship. Maar ek het nie hierdie verhouding met hom gehad waar wat hy vir my sê oor my meer waarde gedra het as wat ek van myself dink. Of van wat mense van my dink nie. Nou kom ek waarborg julle, as 'n ou kyk vir jou hals, eindig dit rarig nie met 'n wit perd en 'n troue op die strand nie. Dit doen nie. Hulle gebruik jou, hulle kyk vir jou, tot dit genoeg is. Tot jy weer jou pink sweetpak aantrek, en dan is jy nie meer goed genoeg vir daai prentjie nie. En dis waartoe dit gaan, dis waartoe hierdie hele storie gaan. En soos ek sê, my waarde gaan nie daaroor nie. Ek wil myself beloof, ek gaan hierdie goed plan, ek doen nie. Ek dink so het elkeen van ons krikke wat ons gebruik. Julle kan dalk bietjie met my relate oor die emotional eating. Dalk is jy daai persoon wat as jy by 'n sosiale geleentheid aankom, moet jy eers 'n glasie wyn drink. Maar jy drink vir hom so vinnig, dat niemand eers geweet het jy het 'n glasie wyn gehad om die mee te begin nie. Want jy moet net jou tong loskry. Dan is ek gemaklik, dan kan ek met almal kuier. Ek sien tipsy of enige iets nie. Maar ek moet nie daai edge afvat. Wie sê dalk, yes, maar ek het 'n verskriklike stresvolle werk. Ek moet maar my sigaretjie rook, elke geleentheid wat ek kry. Want my werk is stresvol, ek kan nie ophou rook nie. Hoe kan ek nou ophou rook? Of dalk sê een van daai mense, en ek is wel ook skuldig daaraan,
wat graag een ou kraswoordjie in die verkeer laat val, of by die werk, maar weer eens, jy regverdig jouself heeltyd met die ding van, weet jy, die situasie daarvoor gegaan. Ek moes dit gedoen het, ek het nie aan die keuse gehad nie, die persoon moes geweet het hoe ek gevoel het. Daar kom jy op 'n punt wat jy graag met 'n kinderstorie hardloop. As jy 'n kinderstorie of 'n slegte storie van iemand hoor, veral as jy nie van hom hou nie, dan hardloop jy. Jy is die eerste een wat die hele ding gaan versprei. Dalk is jy iemand wat regtig daai brutale, eerlike mense, wat ek gaan vir jou sê. Ek sal vir jou mooi presies vertel wat dink ek van jou in jou gesig, ek gee nie om op watse tone ek trap nie. En ek dink, daar is dit 'n paar om te noem, maar ek dink dis alles skrikke. Ons gebruik so maklik die term, maar die Here verstaan my hart. Here, ek drink dalk so klein bietjie baie op 'n kuier, maar Here, ek ken my hart. Jy weet, ek is eintlik skaam, so ek gaan nou nie vreeslik daaroor skuldig voel of sleg voel nie. Jy kom op 'n punt wat jy sê, maar Here, ek gaan nou nie hieroor bid nie. Ek gaan definitief nie die feit dat ek 'n emosionele eter is op my gebedslysie sit nie, want ek kan myself nie daarin steur nie. Ek is anders as ek elke Sondag in die kerk, maar na kerk gaan eet ek my kap kyk. Ding is, Here sê, en ek dink is waar die hele ding gaan, you're clothed in strength and dignity. Dit is nie jou ma wat vir jou sondagskoolrokkie uitgesit het en nou kan jy kies of jy hom wil aantrek en of jy eerder jou cowboy boots som met net 'n t-shirt wil aantrek nie. Jy is reeds daarin gekleed, dis reeds wat jy aan het. Dis reeds wat hy vir ons gegee het. Hy het nie gesê, weet jy wat jy kan kies nie? You are clothed. Dis wat jou identiteit sê, dis wat die Here oor jou sê. Hy sê, weet jy wat, maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak wat se krikke jy gebruik nie, dis waarin jy clothed is. Ek het 'n paar jaar terug ontmoet ek 'n man, en iewes skielik kan hy minder omgee, hoe laag my hals is, ek dink eintlik inteendeel dat hy gewens ek wil dit maar eerder toemaak, en hy kan minder omgee om my waarde vir my te kom effe. Hy wil nie vir my vertel hoe goed is ek, of hoe oulik is ek, of so mooi nie. Hy bring my op 'n punt wat hy sê, maar hoekom probeer jy hierdie goed by my kry? Gaan naar die Here toe. You should be your first love. En nou kry ek, en ek bedoel, dit is eintlik ironies hoe die Here werk. Hy vat hierdie kruk wat ek nog altyd gebruik het van manse begeerlikheid. En hy sê vir my, hoor hiersal, ek gaan die kruk gebruik, maar gevond teen jou gebruik. Heads up. So nou gebruik hy hierdie kruk teen my, en as ek net soos, okay. En ewe skielik wil 'n man my nie affirm nie, maar ek weet, hier is iets spesiaal. So ek kom op 'n plek wat ek moet sê, Here, wat sê u waarheid oor my? Here, wat voel u oor my? En ek leer by die Here iets, 'n stukkie van godly love. 'N stukkie van, weet jy wat, en sê ek nie jou eerste liefde is nie, gaan geen liefde ooit goed genoeg wees vir jou nie. Ek leer 'n bietjie identiteit van, weet jy wat, jy is perfek. Maak nie saak wat se flaws jy het nie, maak nie saak hoe jy asem stink as jy in die oggend opstaan nie, jy is vir my perfek. En daar is nie 'n ding van die Here het vir my gesê, maar weet jy wat, jy moet dit en dit en dit verander of trek op die hals nie. Die Here het my gesê, ek aanvaar jou net soos wat jy is, aanvaar jy jouself. En ek moes myself bekyk en sê, maar nee, weet jy wat, nee, ek kan nie meer hierdie wees nie, want ek is nie goed vir myself nie, en vir die man wat ek dan nou lief het, is ek goed genoeg vir hom, as dit waar my waarde le, is waar my waarde le. Nou die Here hierdie storie heeltemal vir my uitgesorteer, so van daar af draai ek nou mooi toe halsie. Maar ek sit nog steeds met die probleem van, as ek stres of enige gevoel, dan stop ek graag ek hap kyk in my gezicht. Maar dit is lekker, want maandag begin ek met my dieet, so die koskas moet leeg. Daar kan nie koekies in die koskas wees as ek maandag met my dieet begin nie, so dit is lieflik. En dit is raarig, ek het daai verskoning te veel gebruik, dit is raarig te erg. So nou kom ek op 'n punt wat ek nog steeds my emoties hanteer met kos. Dit is nog steeds my makliker om iets in my gezicht te stop, want ek hoef dan nie daarmee te deel nie. Ek sit so ruk terug met my ma in gesels, sy het al 3 heupvervangings gehad. En ek onthou toe ek klein was, maar soos raarig een pekinini dogtertjie, het ons as ons in die winkel stap en stop mense ons, dan vra hulle vir ons, of my ma, maar hoekom loop sy so snaaks? En sê ek net soos, ek verstaan glad nie wat jy bedoel nie, sy loop nie snaaks nie, sy loop soos my ma. Kom. En dit is my geflabbergast dit gehad, altyd. Nou
stap ons op in, of ek, sy sê nou vir haar derde jeep vervanging toe ek 11 was, en is ook nog nie een meisiekind wat rarig verstaan wil oor die gaan nie. Nou, een jeep vervanging, vir die wat nie weet nie, dit vat so, ek wil sê, amper 6-8 weke, dan is die veronderstel om sonder krikke te loop. Maar sy gaan groot, sy loop vir 2 jaar met krikke. En as ek net soos, en ek dink jy het my ooit opgevul nie, ek is 11, kan daarig minder belangstel. En op oor maande terug sit ek met een man gesels, en ek vraag van my, hoekom het sy met krikke geloop vir 2 jaar, as hy dan nou veronderstel was om nou 8 maande gezond te wees. En wat sy vir my gesê het, my gefloor. Sy sê toe nie, dit is veel makkeliker gewees om met die krikke te loop, as wat het was om mank te loop. Want as sy met krikke loop, dan krijg die mense haar jammer vir die feit dat sy met krikke loop. Maar as sy mank loop, kan die mense nie sien wat sy seer nie. Mense kan haar dan maar gereeld stop vir een aisha met die toon gestamp, of die kniegprobleem. Hulle kan dan nie haar seer sien nie. So sy het in die fek weggekruip achter die krikke, en ek dink ons doen so precies diezelfde. Ons loop maar met ons krikkie saam, want haai, die mense kan sien ek is maar bykie meer duidelik, so ek my bord maar so skep. Of, die mense kan, ek is maar al enekie op die partijkie wat te veel drink, maar dis maar wie ek is, ek is loud en proud. Of, ek is daar eerlijke ene, ek is daar enekie wat altyd gaan eerlijk wees. Ek voel nie dat se angel in my woorde nie. En ons kom weer terug op die plek wat ons sê, maar die Here ken my hart. Isaiah 53 vers 5 sê in die New King James Version, He was wounded for our transgressions, He was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we are healed. Nou, ek het nog altyd aan genesing gedink in termen van doofes wat kan hoor, blindes wat kan sien, wonde wat so voor jou toegroei of bene wat heel. En interessant genoeg, leer ek toe nou die week, iniquities hierso beteken inside wounds. Dit beteken die emotional wounds, die einas wat ons wegsteek achter ons krikke. Die klein dochterkie wat van klein sal voel, weet jy wat, jy is nie goed genoeg nie. Die klein dochterkie wat verwerp voel, en begin besef, maar weet jy wat, as ek dan nou ietsie eet, dan voel ek beter oor myself. Is jy een meisiekind wat verstaan oor inside wounds en goed nie? Dis een meisiekind wat nou die beste krik grijp. Dis die wonde wat die Here wil raak sien. Dis die wonde wat ek dink, ons moet nie so nou en dan vir die Here sê, maar Here, hier is ek. Hier is my wonde, hier is my seer, come fix me. Die ding met, by his stripes, with his stripes, we are healed. Dis my so indrukwekkend. Want die Here het net so ding van, weet jy wat, jy kom met jou fysische seer, maar kom met jou emotionele seer ook. Kom met jou krikke. Die ding is, die Here wil jou verlos van emotionele seer. Die Here wil vir jou wys wat se krikke is in jou lewe. Hy wil vir jou wys hoekom is daai krikke in jou lewe, want dit is baie maklik om te sê, maar ja, ek het hierdie krik, maar ek gaan hom maar saam dra, want ek weet nie regtig hoekom moet ek kom nie. Die Here wil vir jou kom wys waar daai seer lê, en hy wil hy eindas gesond maak. It was bruised for our transgressions. Bruised is as jy blauw word. Dit is binnenkant. Dit is nie waarom allemaal dit kan sien nie. Ek besef, niemand gaan vanavond die uitstap, of vandag die uitstap, Christe. Vandag die uitstap en allie gaan een klomp krikke lê en daar gaan allemaal vry nie. Hier is nie een ding wat spontaan oornag gebeur nie. Hier is nie een ding wat somme net gebeur en ek en nou het ek die besluit gemaakt en daar gaan ek. Ek myself persoonlik op 'n punt kom wat ek sê, Here, maar ek kan myself nie meer in die spieël kyk nie. Ek het op 'n plek gekom wat ek besef, ek is in die oggend, doen maak ek my kapsel mooi, smeer my gesigje vol grimering, en as ek daar wegstap, kan ek nie onthou wat het ek in die spieël gesien nie. En toe ek eventueel weer eendag in die spieël kyk, want ons wys dat jy gaan daarmee gefeis word, toe besef ek die mens wat ek binne is, die mens wat ek voel, die mens wat ek weer die Here oor my uitgesprek het, wat hy my gemaakt het, is nie die selfde ouwe wat my in die spieël terugkijk. En ek moes een besluit maak, weet jy wat, ek gaan eerder met my emoties begin deel, of hulle gaan begin vir my dubbeldeure bou as ek moet instap. En ek dink, daar is wat bydraai gekom.
En elkeen kan op een plek om waar hulle daai draai het. Die Here wil ons genees. Ek wil vandag 'n oomblik skep waar ons na 'n liedjie van Amanda Cook gaan luister, meeste van julle woorde te ken. Wat dit ek wil jy moet stil raak voor die Here. Wat jy moet by hom hoor, waar is jou wonde? Wat is jou krikke? Oomblik as jy begin met daai verskoning van maar die Here ken my hart dalk. Asseblief gaan kyk bietjie dieper, daar's 'n krik. Ek kan jou dit amper redelik waarborg. Want jy moet gaan met die Here chat oor Here, maar hoe gaan ek oor hierdie krikke kom? Hoe gaan ek hierdie seer en eienaas vir U kan gee en dit by U los? Want dis ook iets wat ons doen. Ons is maklik geneig om te sê Here, hier is ons my seer, was ek uitstap so kom terug asseblief. Hy wil hê jy moet dit los. Hy wil jy op 'n pad sit van genesing.